Jesaja hoofstuk 23 Hierdie boodskap het oor Tyrus na my toe gekom Huil, skeppe van Tarsis, want Tyrus is vernietig. Daar is geen huis of hawe oor. Alles is weg. Wat julle in Siprus gehoor het, is waar. Huil in stilte, mense van die kus en handelaars van Sidon. Jullie gesande het oor die see gereis. Oor groot waters het hulle graan van Egipte afgebring die oes van die Nijl om handel te dryf. Jy was die volke se markplein. Kryskaam stad van Sidon, seevesting. Want die see sê se, nou is ek kinderloos. Ek het nie seuns of dogters nie. As Egipte die nuus oortuures hoor, sal sy mense bewe. Vlug nou na Tarsus toe. Hael, julle mense wat by die see woon. Is dit julle stad vol jeugheid, die stad wat so lank bestaan, wiese mense in verre lande gaan woon het? Wie het hierdie ramp oor Tirus gebring? Tirus wat konings gekroon het, wiese handelaars soos prinses ontvang is en wiese sakelei geëer is. Die Here, die Almagtige, het besluit om jou trots te vernietig en alle menslike arrogansie te verneder bewerk jou grond nou soos by die Nijl gedoen word inwoners van Tarsis want julle hawe bestaan nie meer nie die Here hou sy hand oor die see hy skud die koninkryke van die aarde hy beveel kanaan se vestingstede moet vernietig word hy sê Nooit meer sal jy bly wees nie verdrukte dogter van Sidon. Selfs as jy na Cyprus vlug, sal jy nie rus kry nie. Kyk na die Galtheer se land. Die mense van daardie land is weg. Die Assiriërs het Babylon vir die wilde diere gegee. Hulle het stormramme daartoe opgerig, die paleise afgebreek, alles in 'n puinhoop verander. O, skepe van Tarsus, want julle vesting is vernietig. Vir 70 jaar lank, so lank as wat 'n koning leef, sal Tirus vergete bly lê. As die 70 jaar verby is, sal Tirus soos die prostituut sing. Vat jou lier, stap deur die stad, prostituut wat vergete was. Speel mooi, lyt na lyt, sodat hulle jou weer sou onthou. Na 70 jaar sal die Here Tyrus opwek. Maar die stad sal weer oprostitie word vir al die konenryke van die wêreld. Tog sal die stad se wins en inkomste aan die Here gewy word. Haar rykdom sal gebruik word om goeie kos en mooi klere te verskaf vir die Here se priesters.